Ek en Leanne het baie goed saamgewerk in hierdie projek. Ja, is met 'n monoloog is dit baie een man se dinkwerk en kopwerk, maar ek het ook besef hoe belangrik dit is om 'n regisseur te hê wat met 'n buitekantse oog kan kyk en kan dingetjies regstel en dit was baie natuurlik, soos die Engelsman sê, organic om met Leanne te werk omdat ons baie ons het 'n baie sekere tipe standaard wat ons wil handhaaf en dit was my eerste keer om met haar te werk. Dit was my groot voorreg. Ek ken haar nou al vir baie lank, maar ek het baie lank uitgesien vir die geleentheid wanneer sy vir my kan redigeer en dit was so klein soos wat die projek was en so meningvol soos wat dit was. Het ek eintlik baie geleer uit die projek uit en baie gegroei as kunstenaar. Ja. Hierdie tipe projekte is definitief nodig. Ons is in die middel van 'n krisis, ons eie hare story, so ons moet maar nou net aanpas, life goes on, en theater gaan nog hierdie ding oorleef, dit is wat ek weet, dit kom al jare aan.